Hallo en welkom weer so by Farmbook. Ons is hier by Bednar, Nampo 2018. Ons praat 'n bietjie met Frikkie. Ons gaan 'n bietjie kyk na hulle Swifter disk, die 8 meter ene. Die ding kom tot in 'n 14 meter. Wat ek nie weet wat trek jy om nie. Ek dink hy groot John Bokke agter of 'n Duck Case of 'n Challenger of iets in daai koers. So ja, ons praat 'n bietjie met Frikkie. Hy verduidelik ons 'n bietjie hoekom is hierdie een van sy beste verkopers en hoekom moet jy hulle so 'n aanskaf? Frikkie, hoe gaan dit? Goed om jou, Tjoepie. Nee wat, ons kap. Hoe lyk dit hier by Nampo? Hy loop mooi. Nee, ek is baie bly. Okay, right, luister hier, so vertel my gou 'n bietjie. Hierdie Swifter disk, wat maak hom nou so spesiaal? Hoekom sny hy nou die grond so verskriklik mooi en al daai dinge? Tjoepie, wat ons weet, is ons Swifter disk XO 8000 wat staan vir 8 meter. As jy hom kyk, dan sit 'n masjien wat 100-120 diep sny. Ja. Die skorrels hierso, net soos nou weer forged na skorrels. Hard om die kante, sag in die middel. Forged and Now is 'n maatskappy wat bekend is vir die manier wat hulle skorrels verhard. Is ook gepatenteer, so hy is hard om die kante en sag in die middel wat hom daai flexibility gee en dan ook die hardheid wat maak dat hy stadiger sluit. Okay, so dit is maar basies, kom ons sê jy sal nou 'n klip of iets slaan dat jy nie dalk noodwendig jou implement breek nie, maar jy het 'n bietjie flex in die skottel en sal hy dan nou gaan, dan beskerm jy dan jou implement. Dan sal die skottel eerder 'n bietjie flex, ja. Uitstekend. En dan verduidelik my gou hierso, né? Ons kan nou 'n bietjie praat oor hierdie ding. Ek sien nou net die hoekom het julle nou die goed gaan staan in kleur? Groen en geel en rooi en hierdie is ons bekende Ken Phoenix hidroliese koppe. Hulle het almal hulle eie kleure, so dan hoef jy nie te worry oor die proppietjies wat wegraak en dat jy nie weet wat se kleur by wat se kleur is nie. So hierdie bly altyd hou sy kleur en die ou weet altyd wat se pyp is, wat se pyp. So dit is nou maar vir die om nou te sien, okay, right, wat vou op, jy weet regtig, jy druk die regte een by die regte plek in. Yes, dis hy daai. Uitstekend. En dan sê gou vir my bietjie jy het nou iets gepraat hierso van die ding werk baie eweredig of ek weet nie. Gooi, vertel my 'n bietjie meer. Wat ons masjiene en ons Swifter dis so spesiaal maak is dat dit 'n twee seksie masjien is. So hy vou in twee seksies op en hy werk ook in twee seksies. Dit maak dat die middelste skorrels en die kantste skorrels ewe diep sal werk. Nie soos ander ouens met vyf seksies wat die middelste skorrels dieper sny as die kantste skorrels nie. So jy kan nie, as ek nou klaar gewerk het éventueel, dan sit ek met 'n klomp lang ek wil amper sê waves in my land nie. Ja, en die ander probleem is dat jou skorrels sluit nie ewe vinnig nie. So baie keer kry mense dat ander vervaardigers se masjiene se skorrels sluit vinniger in die middel. Ons sluit dwars deur ewe vinnig. So of nie ewe vinnig, hulle hou ewe lank. Is maar selfe prinsipe. Ons check dit gou hierso is 'n 14 meter van hierdie ding wat werk op 'n John Deere en daar kan jy sien wat hy van praat in terme van hoe gelyk hy werk. En dan vertel my gou 'n bietjie meer hierso van hierdie rollers hier agter. Wat is hulle doel en hoekom werk hulle soos wat hulle werk? Die roller wat ons nou op hierdie masjien het is die steel ring roller. Dit is 'n baie swaar staal ring roller. Hy maak klei te baie fyn en is baie goed vir terwerige grond. So om spesifiek om die klei te breek vir jou planters wat dan nou verbykom agter ewe agterna. Dit lekker fyn. Ja. En dan sê gou my dieptebeheer op hierdie ding, hoe werk hy? Dieptebeheer is weer op die rollers. Maar ons het die as wat geïntegreer is. So wat dit beteken is die as sit tussen die skorrels en die roller. Ja. So jy kan hierdie as ook gebruik vir dieptebeheer. Dan sit jy vir hom stoppe in sy hidrolies en jy kan die as ook gebruik. So as jy op te sanderige grond kom, gewoonlik aan sukkel mense met 'n bulldozer ry, dan gebruik ons die as en hy help. Help hom net die goedjies bietjie dieptebeheer mooi toe te pas. Uitstekend. En dan is 'n ander ding wat ek ook gesien het wat ek net wil die skotteltjie wat nou hier op die punt is wat nou so lyk. Wat is dit presies? Die skorreltjie op die punt maak dat jy nie walle gooi nie. So dan is hy op die oppervlakte ewe gelyk. Hierdie is 'n hoëspoed masjien en die as wat in die geïntegreer is en hierdie voorste drukwiel. Ja. Maak dat mens teen hoëspoed kan werk, 14-16 km/h sonder dat die masjien hop. So alles is oor stabiliteit en oor eweredigheid. So jy wil, want ek sien nou eers die wiel, nou laat jy dit noem. So daai wiel aan die voorkant, ek nog nooit 'n wiel aan die voorkant van so 'n masjien gesien nie. Okay, so hy help en maak dat die masjien dan nie hop nie, so hy maak hom baie meer stabiel. Dit is wat dit is, ja. Uitstekend. Wel, ek moet vir jou sê, dit is 'n baie indrukwekkende masjien hierdie.
Zeg even mij in termen van hierdie 8 meter, hoeveel kilowatt kyk ons nou om te trek? 250 kilowatt trek om baie lekker. En dan kan jy jou wat, jou 14 kilo's hier doen met hom? 14 kilometer hier, kan jy met hom laat loop. Kan jy met hom laat hardloop. En zeg of my ander ding net vinnig daar, julle kalaste kyk, jy kry op hom prys op hierdie ouetjie. Hulle verkoop nou by Nampo vir so R960,000. En as ek nou weet dat die video so 'n bietjie na die tyd kyk, hoe lank gaan jy hem grasie gee? So 2 dae. Okay, toe maak ek slim in 'n blik druk vir julle. So dit is Bednar hierso van Nampo 2018. Die swifter disk 8 meter daarso. Laat weet, ons geef julle 'n link hierso waar julle kan klik, learn more, dan kan die ouens julle kontak as julle so belangstel. So ja, masjiena ordentlik gebou, baie paar innoverende uitvindsels hier rondom hoe om hulle self te distinguish, as ek het so kan stel, van die rest van die mark af. So tot volgende keer, groete!